Welkom by vandag se Blomme en Braai episode. Ons braai vandag saam met Dinie en Elizabeth Besuidenhout in die haartjie van die Paarl by My Pretty Vintage Dekor en Floral Design. Kom kuier saam. Bietjie bunny tails. Nee, jy is nou reg vir braai. Ons dekor is meestal maar vintage, maar ons doen ook moderne troues. Baie belangrik is ek vra altyd vir verwysingsfoto's. Net om te sê, wat is vir jou mooi? Wys vir my, waarvan hou jy?